Kom ons bid saam. Ons hemelse Here, baie dankie dat ons met ons aardse stemme vanoggend saam met die hemelse koor, die hemelse engele kan sing, dat ons alle eer aan God in die hoogste hemel bring. Here, omdat U God is, maar ook omdat hierdie God vir ons die goeie boodskap van bevryding en nuwe lewe gebring het. Dankie Here, dat ons U woord mag besit, dat ons U woord mag lees, en dankie Here, dat ons U woord mag glo, dat U ons U kinders kom maak het. Dankie vir hierdie voorreg, om dan ook in hierdie oggend opnuut weer die boodskap te hoor, opnuut weer U aan te neem in U liefde en in U genade. En ag Here, dit is maar 'n floue reaksie op U wat ons reeds aangeneem en ons die kinders gemaak het. Maar ons wil ons hele lewe in U hande stel. Dankie Here, dat U ons deur hierdie week gedra het. Dankie dat U ons deur hierdie week gelei het. Ook ons land, Here, waar ons gaan stem het. Baie dankie Here vir rustigheid, en dankie dat ons kan vooruitkyk en weet U sal ook vorentoe lei. Baie dankie Vader dat ons nie net ons land aan U kan kom opdra nie, maar Here, dat ons as het ware kop vir kop elke mens na U kan bring. Hulle in ons gemeente, hulle in ons stad, elkeen Here, met sy of haar vreugde, sy of haar leed. Dankie Here, dat U tegelyk by elkeen kan wees. Of jy in die hospitaal lê, en of jy by die werk is, en of jy buitekant, maar net saam met jou seun, met 'n kolf 'n cricketbal slaan. Dankie Here, dat U die een is, wat vir ons nie net verlossing gebring het nie, in terme van 'n boodskap wat ons hoor nie, maar dat U dit ook in ons lewens gestalte wil gee, deur die werking van die Gees. En Here, ons weet, wanneer ons so met U woord besig is op 'n Sondag, dit is 'n besondere oomblik waar U dan deur die Gees in ons lewens wil kom werk, en ons lewens al hoe meer verander na U beeld. En doen dit dan ook in hierdie oggend, en vul ons met U self. Ons bid dit in die naam van Jesus Christus alleen. Amen. Kom ons sing weer 'n lied, nadat ons die skriflesing gedoen, ons gaan eers die skriflesing doen, Lukas 23, ons lees daar vanaf vers 33, ekskuus Jana, ek het jou laat opspring vir die, Lukas 23 vanaf vers 33, baie bekende gedeelte van die twee misdadigers weerskante van die kruis op Golgotha, en daar die gesprek wat daar plaasgevind het. Kom ons lees Lukas 23 vanaf vers 33. Toe hulle by die plek kom wat Kobeen genoem word, het hulle hom daar saam met die misdadigers gekruisig, die een aan sy regter en die ander een aan sy linkerkant. Toe sê Jesus, Vader, vergeef hulle, want hulle weet nie wat hulle doen nie. Hulle het sy klere verdeel deur te loot. Die volk het daar gestaan en kyk. Hulle raadslede het hom ook uitgelag en gesê, ander het hy gered, laat hom self red as hy die Christus is,
waardeur God uitverkies is. Ook die soldaat het voor hom toe gekom en hom bespot. Hulle het vir hom suur wyn aangebied en gesê, as jy die koning van die Jode is, red jouself. Daar was ook 'n opskrif bokant hom, dit is die koning van die Jode. Een van die misdadigers wat daar gehang het hom gelaster deur te sê, is jy dan nie die Christus nie, red jouself en ons ook. Maar die ander een het hom tereggewys en gesê, is jy nie bang vir God nie? Jy ondergaan tog dieselfde straf as hierdie man. In ons geval is dit regverdig, want ons ontvang die verdiende straf vir ons dade. Maar hierdie man het niks verkeerds gedoen nie. Verder sê hy, Jesus, dink aan my, wanneer u in u koninkryk kom. Jesus antwoord hom, ek verseker jou, vandag sal jy saam 3 mans aan 3 kruise. 'n baie bekende toneel. Ek dink mense wat maar min van Christus weet van hierdie 3 daar op Golgotha. En ons het al so baie nagedink oor hulle lyding, hulle woorde ontleed. Maar kom ons kyk vanoggend vanuit 'n ander perspektief na hierdie toneel daar op Golgotha. In plaas daarvan om saam die skare op die grond te staan en op te kyk na die kruis, kom ons gaan staan as het ware in die hemel, langs die troon van God, en ons kyk saam met God af na wat daar gebeur. Wat sien God? Wat is die hemel se perspektief? Sien God die kruis en die spykers? Sien God die verskeurde vlees en die gestorte bloed? Hoor die hemel die sla van die regter se hamer en die mense se geskree? Verseker ja. Maar God sien baie meer. Hy sien sy seun omring deur sonde en 2 rowers toegegooi onder sonde. Die skare deins terug oor die duisternis, oor die bloed op hulle vel en die lyding wat hulle verduur. Maar die hemel weeklaag oor die duisternis in hulle hart. Die aarde jammer oor die toestand van hulle liggame, maar die hemel ween oor die toestand van hulle siel. Ek wonder of ons die impak van sonde op die hemel kan begryp. As 'n mens so deur die Bybel blaai en jy kom in Openbaring, dan sien jy miskien iets daarvan, hoe sonde die hemel raak. As jy blaai na Openbaring 3 vers 16, daar die gemeente van Laodicea, dan lees jy dat Jesus dreig om hierdie lou warm gemeente uit sy mond te spoeg. En die werkwoord wat daar gebruik word, beteken letterlik om te formeer. Hulle sonde met respek gesê, maak God naar. Hulle dade wek by hom nie net weersin nie, maar walging. Het jy nie ook al dalk so gevoel, as jy gesien het iets wat iemand gedoen het, wat jy dink wreed is, en dink, maar hoe kan 'n mens dit doen, dan het jy ook al sekerlik gevoel, maar dit maak my naar. Ek lees van iemand wat skryf, dat hy een keer 'n nuusbulletin oor die TV gesien het, of oor die radio gehoor het, van 'n pa wat sy eie kind verbrand het. Hy het sneesdoekies vol
aanstekervloeistof gemaak en het voor by sy hemp ingedruk en dit aan die brand gesteek. Dit walg jou mos. Maak dit jou kwaad? Wel, as ons, wat ook sondaars is, so reageer, daardeur gewalg word, hoeveel te meer nie die heilige God. Beslot van rekening is dit sy wet wat oortree word. Dit is sy kinders wat mishandel word. Dit is sy heiligheid wat aangetast word. Sy woord wat geïgnoreer word. Die vraag is nie, sou God die sonde kon oorsien nie? Die vraag is eerder, hoe op aarde is vergifnis moontlik? Die vraag is nie, vind God dit moeilik om te vergewe nie? Die vraag is, hoe kry jy dit hoegenaamd reg om te vergewe? Sonde is nie maar net 'n ongelukkie wat ons kan verhelp, of 'n daad waaroor ons spyt is nie. Sonde is baie meer, dit is 'n gesindheid van opstand teen 'n heilige God. Dis wat die hemel sien, daarvan bo af. Die man aan die middelste kruis het egter geen skadu van sonde oor hom nie. Ons lees in Hebreërs 4, skryf die Hebreërskrywer, hy, naamlik Christus, was immers in elke opsig net soos ons aan versoeking onderworpe, maar hy het nie gesondig nie. Vlekloos. Selfs vasgespijker aan 'n kruis, die kruis van 'n sondaar, verlig Jesus se heiligheid die hemel. Die eerste misdadiger daar langs Jesus het opgekyk na die middelste kruis en het bokant die kruis, die opskrif gesien, koning van die Jode. Hy het gehoor hoe Jesus bid vir hulle wat hom kruisig. En iets aan die teenwoordigheid van hierdie man, in die teenwoordigheid van hierdie man, het hom oortuig dat hy in die teenwoordigheid van 'n koning is. Die ander moordenaar, die tweede moordenaar, hy was van 'n ander opinie. Hy het gesê, is jy dan nie die Christus nie? Red jouself en ons ook. So tart hy. 'n Mens sou dink, iemand wat so naby aan die dood is, sal sy energie gebruik vir iets anders as laster. Maar nie hierdie een nie, die skadewee oor sy hart is so dig, dat hy selfs onder pyn nog spot. Maar dan sê die eerste moordenaar vir hom, is jy nie bang vir God nie? Dis die stem van daardie eerste misdadiger. In ons geval is dit regverdig, want ons ontvang die verdiende straf vir ons dade. Maar hierdie man het niks verkeerds gedoen nie. Uiteindelik is daar iemand wat Jesus verdedig. Petrus het gevlug. Die disippels het gaan wegkruip. Die Jode het beskuldig. Pilatus het sy hande gewas. Daar was baie wat namens Jesus kon praat, maar niemand het nie, tot nou toe. En dan rig hy die versoek aan Jesus. Jesus, dink aan my, wanneer u in u koninkryk kom. En die verlosser draai sy kop met moeisaam na die verlore mens langs hom, en hy beloof, ek verseker jou, vandag sal jy saam met my in die paradys wees.
hulle daar aan die voet van die kruis moes hierdie gesprek baie enaardig gevind het. En die in die hemel, vir hulle was dit wat Jesus gesê het, vergaande. Hoe kon dit ooit gebeur? Hoe kan 'n misdadiger na die paradys kom? Hoe kan 'n siel bevlek met sonde hemel toe gaan? Hoe kan 'n sondaar gered word? Hulle sou binnekort sien. Want die sonde van die misdadiger en al die misdadigers, ook ons, verlaat ons en beweeg oor na Jesus. Eers net spikkeltjies, dan groter kolle, groter vlekke, uiteindelik dik laag vuil wat oorbeweeg en Jesus bedek. Elke bose gedagte, elke verkeerde daad wat nog ooit gedoen is, alles bedek nou vir Jesus. Dit wat God naar maak, bedek nou sy seun. En op daardie selfde oomblik gaan Jesus se reinheid oor en bedek die misdadiger langs hom. 'n kleed van lig omstraal sy siel. Soos wat die pa die verlore seun 'n kleed omgehang het, 'n nuwe kleed. So klee Jesus nou die misdadiger, nie net met 'n skoon kleed nie, maar met homself. Die een sonder sonde word nou vol sonde, en die een vol sonde word sondeloos. Dis die ewigheid se bizarste uitruiling, kan jy sê. Paulus het dit so verduidelik, daar in Galasiërs 3, skryf hy, Christus het ons losgekoop van die vloek wat die wet meebring, deur in ons plek 'n vervloekte te word. Ek weet Johannes sê, Jesus het sy eie kruis gedra toe hy opbeweeg het in Golgotha, maar hy het nie. Hy het ons kruis gedra. Ons, die diewe en die skelms, dit sê Paulus ook duidelik in 2 Korintiërs 5, hy sê, Christus was sonder sonde, maar God het hom in ons plek as sondaar behandel, sodat ons deur ons eenheid met Christus deur God vrygespreek kan wees. Dit was nie sy dood wat hy gesterf het, dit was ons dood. Dit was ons sin. Dit was nie sy sonde wat hy geword het nie, dit was ons sin. Pragtige illustrasie wat ek lees hiervan van Disneyland daar in Amerika. Kyk, want in Disneyland daar word kindersprokies mos werklikheid en kan kinders die sprokies as het ware beleef. Persoon vertel hoe hy daar in die kasteel as poestertjie was en die kasteel daar stampvol ouers met hulle kinders en dan kom die pragtige as poestertjie daar aangestap na die kinders toe en die kinders stroom almal so na haar toe om haar net aan te raak of te hoop, sy raak hulle aan, vlekkelose vel, elke haartjie in plek, net soos wat jy as poestertjie vir jou sou voorstel. Hy sê maar om een of ander rede, kyk hy toe weer na die ander kant en hy sien maar al die kinders het nou oorbeweeg, maar daar staan net een seentjie, seker so 7 of 8 jaar oud. Maar sy liggaam is totaal vermink. Jy kan skaars uitmaak, hoe oud is die kind?
met sy dwergieagtige lyf en sy misvormde gesig, het hy doodstil verlangend daar gestaan, aan die hand van 'n ouer persoon. En hy wou ook sekerlik daar by die ander kinders wees. Hy wou ook aan as poestertjie raak, of hoop sy raak aan hom. Maar ag, hy vrees dalk weer die soveelste verwerping, dat hy weer uitgelag en bespot sal word. Sou dit nie goed wees as poestertjie oorbeweeg het na hom toe nie? Hy sê sy het. Sy sien die seentjie raak, en sy begin onmiddellik in sy rigting stap. Sy beer tussen die kinders deur, hoflik maar beslis stap sy na die seentjie, en kniel voor hom, sodat sy hom in die oë kan kyk, en sy soen hom. En hierdie verhaal uit Disneyland, die prinses van Disneyland, laat my dink aan die prins van vrede op Golgotha. In plaas van 'n verminkte seentjie in 'n kasteel, sien ons 'n misdadiger aan 'n kruis. In albei gevalle word daar liefde bewys. In albei gevalle word daar 'n gebaar gemaak wat moeilik in woorde beskryf kan word. Maar Jesus het op Golgotha nog baie meer as die aspoestertjie van Disneyland gedoen. Baie meer gedoen. Aspoestertjie het hom gesoen. Maar toe sy opstaan, het sy haar skoonheid weer saam met haar geneem. Hy het maar met sy misvormde lyfie agtergebly. Maar wat Christus gedoen het, kon sy nie doen nie. Want dan sou sy op 'n manier haar skoonheid vir die kind moes gee, en sy gebrek op haarself neem. En dis wat die woord sê, op Golgotha gebeur het. Jesaja lees ons, tog het hy ons lyding op hom geneem. Ons siektes het hy gedra, oor ons oortredings is hy deurboor, oor ons sondes is hy verbrysel. Die straf wat vir ons vrede moes bring, was op hom. Deur sy wonde het daar vir ons genesing gekom. Maak geen fout nie. Jesus gee baie meer as 'n soen. Hy het sy skoonheid prysgegee. Hy het nie net kom kuier nie. Hy het vir ons oortredinge kom betaal. Dit het hom langer as 'n minuut geneem. Hy het ons sonde weggeneem. Daaroor kan ek en jy ons net verwonder. Daaroor kan ons net juig dat hierdie Here 'n wonderlike ruil in ons guns gemaak het. Kom ons staan, dan bely ons hardop ons geloof in hierdie Here. Kom ons staan. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus, sy eniggebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en ter helle neergedaal het, wat op die 3de dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het na die hemel, en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel, die wat nog lewe, en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees, ek glo aan die heilige algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die opstanding van die vlees, en 'n ewige lewe. Kan wees sit, dankie. Dan bid ons saam. Ons Hemelvader, dankie
dat daar 3 kruise gestaan het, maar dankie ook vir daardie middelste kruis, wat alles verander het. Dankie Here dat ons kan deel in daardie gelukkige ruil, soos Martin Luther dit genoem het. Dankie dat U ons vrygemaak het, en Here dat ons daar ook kan juig. Here gee dat ons sal uitgaan, en dat ons in hierdie vryheid sal gaan leef, nie verkneg aan die sonde nie, maar vasgebind aan U, ons Here en Verlosser. Amen. Kom ons dien die Here met ons offers.